Goeiemiddag, dit is Ina met resepte vir die lewe. Ons almal het maar nodig om so nou en dan 'n alarmpie te laat lui, om ons betyds te laat kom, of om te onthou om iets te doen. En ons resepie vandag gaan oor 'n alarm. Ek het 'n hele klompie jare gelede, het 'n kosbare vrou vir my vertel, dat sy elke dag van haar lewe, 10 minute oor 10, die skrif uit Johannes 10 vers 10 opsê. En ek gaan net die tweede gedeelte gebruik, waar Jesus sê, I came that they may have life and have it abundantly. Ek het gekom dat julle lewe mag hê en dit in oorvloed. En die oomblik toe lockdown gebeur en almal half paniekerig raak in ons tyd en ons begin lewe spreek oor ons situasies, het ek my alarm gestel om elke dag 10 oor 10 af te gaan. En van daardie dag af, elke oggend 10 oor 10, as die alarm afgaan, sal ek of die skrif dan nou quoteer, of ek sal doeteenvoudig net sê dankie vir lewe, of ek sal bid vir lewe oor onsself, oor ons familie, die dorp, ons land, gelowiges, wat ook al Abba Vader op my hart lê. Maar 10 oor 10 raak vir my 'n oomblik in tyd wat ek lewe spreek. Met my nuwe foon het die alarm toe sommer vir homself 'n pragtige voëlgesang gekies en elke keer word my gees sommer so opgelig as die voël saam met my, hierdie klankie van die voëls, saam met my, ons koning loof en prys, omdat hy lewe is. Ek wil jou uitdaag, daardie skrif waaraan jy so vashou, kyk of jy dit in tyd kan omskep, 'n alarmtyd, dat hierdie alarm kan afgaan om jou te herinner, om hierdie skrif te quoteer, hierdie skrif te bid, daaraan vas te klou. Ek dink aan Psalm 5 vers 12, wat sê, U laat dit goed gaan met die regverdige, U goedheid beskerm hom soos 'n skild. Kan jy nou dink as jy in 'n moeilike vergadering is, en jou wekker of jou alarmpie gaan af, 12 minute oor 5, en mense vir jou vra, maar wat 'n vreemde tyd is dit vir 'n alarm om af te gaan, dat jy dit sommer as 'n getuienis ook kan gebruik, om te sê, maar my wekker gaan elke dag 12 minute oor 5 aan, om my te herinner, dat my koning my beskerm, dat hy sy goedheid om my is soos 'n skild. Of dalk wil jy 2 minute oor 6 wakker gemaak word met 2 Korintiërs 6 vers 2 wat sê, op die regte tyd het ek jou gebede verhoor, en op die dag van redding het ek jou gehelp. Kyk, nou is dit die regte tyd, nou is dit die dag van redding. Wat 'n wonderlike manier om elke oggend wakker te word met hierdie skrif, want jy sien, jou alarm gaan jou herinner hieraan, en jy gaan dit onthou. Maar die heel beste van alles is, as ons na Psalm 103 vers 20 gaan kyk, dan staan daar, loof die Here die Almagtige, sy engele, kragtige helde, wat sy woord volbring, in gehoorsaamheid aan die stem van sy woord. Een van die ander vertalings praat van die klank van sy woord. Wat is die klank van sy woord? Dis jou stem, wat die woord hardop uitspreek. En die engele staan in wag, om hierdie woord te ontvang, wat uit jou mond uitkom, deur die troonkamer gaan, en as hulle die opdrag dan uitvoer, dan gebeur daar dinge met ons in ons lewens. Ek wil jou uitdaag, vat jou skrifgie en gaan stel vir jou 'n spesifieke tyd wat jou alarm afgaan. En op daai oomblik raak jy stil, al is dit 'n sekond, al dink jy net aan daai skrif. Maar weet dat jy weet, op daai oomblik, daardie oomblik in tyd, spreek jy woord, hou jy vas aan die woord, en herinner jy jou hart, dat jy 'n almagtige, groot God dien, die God wat weet van jou. Abba Vader, ek kom saam met my boeties en sissies na U toe. Dankie dat U ons herinner aan U grootheid, aan U goedheid. En wanneer dit donker is om ons, help ons om daardie alarmpies te stel, sodat ons sal weet, U is lewe, en U gee vir ons lewe en dit in oorvloed.
U bring die redding op die regte tyd. U is die skild om ons. En dalk wil ons vanaand 1 minuut oor 11, 23:1 uitroep. Die Here is my herder. Ek sal niks kort nie. Dankie dat U getrou is. Amen.